Dit is soms moeilik om te verstaan presies hoe die wetstoepassers te werk sal gaan in 'n komplekse saak soos die ondersoek na die Gupta familie en hulle vennote. Jacques Broedrik het meer gaan uitvind. Die Nasionale Vervolgingsgesag se baat-te-beslagleggingseenheid het tans die internasionale konsultant firma McKinsey en sy plaaslike vennoot Trillion Capital Partners in die versier. Trillion word nou met die Guptas verbind en beide maatskappye het omstrede werk vir die kragverskaffer Eskom gelewer die NVG wou batesterwaarde van 1,6 miljard rand bevries. Die Sondag Koerant City Press het berig die NVG het reeds ooreenkomste met ander lande aangegaan om ook bates in die buiteland te bevries. Die Gupta-familie het verskeie belange in onder meer Dubai. Die optrede van die staat se batesbeslagleggingseenheid is die eerste daad werklike teken dat wetstoepassers die Gupta-familie in hoof vasseer het. Dit kan egter 'n uitgerekte en hoogs tegniese proses wees. Regskenners hier in Johannesburg Verduidelik wat dalk voor lê. 'n Direkteur van BDK Prokureurs Olrie Groe sê omdat die regsproses lank kan neem, bestaan die vrees dat oortreders van hulle bates wat onregmatig bekom is, ontslaak kan raak. 'n Bewaringsbevel probeer dit voorkom. Wel hier is definitief 'n uh, stap en 'n 'n strategiese stap in my opinie van die NVG. Ehm um, ons sien hier baie in in groot uh, korrupsiesake en groot diefstal bedrog sake. Is dat die bates eers gevries word? en dan daarna dan uh, loods hulle 'n uh, strafregtelike saak om te om te probeer bewys dat misdaad wel gepleeg was en derhalwe is hierdie bates op so 'n manier bekom. So ek dink strategiese uh, van die NVG of kan ons hierna uh, verdere uh, strafregtelike stappe verwag. Rousseau die boukings van die NVG en die polisie dui op vordering in die stryd teen korrupsie. Ek hoop en ek dink die land hoop ook dat ehm um, jy weet ons van van korrupsie en en eh uh, misdadige aktiwiteite waar waar staatsmaatskappye betrokke is ontslaak kan raak en hopelik is hierdie 'n stap in daardie rigting. Volgens berigte is dit maar net die begin. Die NVG het vandag gesê daar kom verskeie soortgelyke sake met die uiteindelike doel om 'n batesterwaarde van 50 miljard rand beslag te lê.